weer iets nieuws te doen. Ik ben de broer van Naruto. Naam van Jesus Christus, ons Heer en ons Koning. Regtig nie lekker omstandighede waarin ons vanmôre by mekaar is nie, met die lockdown 3 wat nou nog verleng is, maak dit baie dinge baie moeilik. Vooral hier by die kerk waar ons nie fisies mag nou kerk hou nie, is dit nie maklik nie. En wil ek vanmôre so 'n bietjie met u kom gesels oor dit wat pastoor Allen laasweek met u gesels het, oor 'n passievolle lewe. Maar voordat ons by die woord uitkom, kom ons bid net gou saam. Dankie Hemelse Vader, dat ons vanmôre ook op hierdie medium by mekaar kan wees. Dankie dat ons kan weet, dat u ons versigtiging hoor. En Here, wanneer ons met gemoed kom, wat nie so lekker is nie, dan verstaan u dit. Here, kom staan u by ons stil, versterk u ons, en help u ons om ook deur dit te kom. Want nêrens het u beloof, dat daar nie moeilike omstandighede gaan wees nie. Maar wat u wel beloof het, is dat ek sal saam met julle wees.
Daarom kan ons verseker wees dat U vanmôre saam met ons is. Bid Here dat U dan ook vanmôre deur U woord met ons sal kom praat en Here dat ons dan ook dit wat U vir ons vanmôre wil sê ter harte sal neem en dan ook in ons lewens prakties sal gaan uitleef. Dankie dat U vir ons geopende ore gee, voorbereide hart, sodat ons kan hoor dit wat die Gees van God vanmôre vir ons wil sê. Dankie dat U ook my lippe kom aanraak met die woord van die lewe. En Here, dat my woorde lewe sal bring en lewe in oorvloed. Daaroor sê ek vir U dankie. Seën ons dan nou verder, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Nou ek wil met U kom gesels oor om passie met 'n doel na te streef. Ons tema vir die jaar is 'n jubeljaar of 'n genadejaar van die Here. En ons het al so 'n bietjie rondom dit kom gesels. En vanmôre wil ek met u gesels oor om passie met 'n doel na te streef. As ek nie passie met 'n doel nastreef nie, beteken dit niks nie. En as ook nie my doel met passie nastreef nie, beteken dit ook niks nie. Daarom wil ek u vat na 'n baie passievolle mens toe, en dit is Paulus, en hy skryf hier in Filippense hoofstuk 3 vanaf vers 1. Verder my broeders, verbly julle in die Here. Dit is vir my nie lastig om dieselfde ding aan julle te skrywe nie, en dit gee julle sekerheid. Let op die honde, let op die slegte arbeiders, let op die versnyding, want ons is die besnydenis, ons wat God in die Gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou nie. Alhoewel ek rede het om ook te vertrou op die vlees, as iemand anders meer dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. Ek is besny op die 8ste dag uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin. Hebreer uit die Hebreërs, wat die wet betref, 'n fariseer wat ywer betref, 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid in die wet betref, onberispelik, maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here terwille van wie ek elke alles prys gegee het, en as drek beskou om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof in Christus is. Die geregtigheid wat uit God is deur die geloof, sodat ek hom kan ken in die krag van sy opstanding en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word. Of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik, nie dat ek dit al verkry het of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna of ek ook dan ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry wat die hoë roeping van God in Jesus Christus Jesus. Laat ons almal dan wat volmaak is so gesind wees, en as julle anders gesind is, sal God dit ook aan julle openbaar. Maar wat ons reeds bereik het, laat ons volgens dieselfde reël wandel. Laat ons eensgesind wees. Ek wil met u gesels oor vers 12 tot en met vers 14. Nie dat ek dit al verkry het of al volmaak is nie,
maar ek jaag daarna of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek dit self gegryp het nie, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Dit is die woord wat ek vanmôre tot u wil bring. Ek dink ek kan. Passie is iets wat ek en jy elke dag moet leef. Passie is iets wat ek en jy baie van hou, iets wat vir jou vir my belangrik is. As ek vanmôre vir jou moet vra, wat is jou passie? Dan ga jy vir my sê, God, jou familie, jou stokperkie, jou werk. En elkeen van ons het iets anders, waaroor ons passievol raak. Party ons kan so passievol raak oor sport. Kyk, as jy vir hom gepraat oor sy rugbyspan, dan kan hy vir jou die detail vertel van sy rugbyspan, die goeie punte, die slegte punte, en hy kan ook vir jou vertel hoe sleg die ander is. Passie is 'n baie belangrike ding, want passie dryf jou en my vorentoe. Dit vat jou en my vorentoe. En ek herinner my aan 'n verhaal, The Little Engine That Could. In Afrikaans, die klein lokomotief wat kon. Dit gaan oor hierdie story van klomp treine, wat in 'n treinwerf is. En al die treine is groot, sterk diesel lokomotief treine. En hierdie treine het al die werk gedoen. Maar dan was daar so 'n ou klein treintjie, wat in die werf was. Hulle het hierdie treintjie net gebruik om die werkies in die treinwerf te verrig. Hy moet een trok hierna toe skuif, of hy moet gauw twee trokke soen toe skuif, of hy moet net gauw iets by die stoor gaan haal, en so het hulle hierdie klein treintjie gebruik. Maar dan op 'n dag gebeur daar ding, dat al die groot sterk lokomotiewe is uit, en veral die een groot lokomotief wat uit was besig om geskenke na die ander kant van die berg toe te vat. Maar toe hierdie lokomotief teen die berg kom, toe gebeur daar iets dat hy breek. Hy kon toe nie hierdie waarvrag geskenke verder vat nie. En al die ander treine was uit op sekere routes en was nie naby genoeg om hierdie speelgoed te kan verder vat nie. En al treintjie wat daar was hierdie ou klein treintjie. En hulle besluit toe dat hulle hierdie treintjie gaan gebruik om te kyk of hy nie hierdie vrag speelgoed kan vat nie, want jy sien, as dit hier bly, dan is daar baie kinders wat baie teleurgesteld gaan wees omdat hulle geskenke nie betyds daar gaan wees nie. En hier gaan ou klein lokomotiefie. En hulle span hom toe, hy's voor al hierdie waans met die klomp speelgoed, en terwyl hulle hom inspan, wonder hy of hy dit kan doen. Hy wonder, en by homself wonder hy, ek dink ek kan. En toe hy begin vorentoe gaan, toe is hierdie heeltyd in sy gedagtes, ek dink ek kan. En met al die stramming en al die effort, probeer hy hierdie trokke wegsleep. Dit was baie moeilik. Die bult was steil waarteen hy gestaan het. En hier begin hy. Ek weet ek kan. En hier sleep hy daai waans uit teen die berg, ander kant af. Hy het nie meer gewonder nie.
Hy het geweet, hy kan, want hy het geglo dat hy kan dit doen. Daar het hy betyds die geskenke aan hierdie kinders gebring. En hierdie verhaal het so indruk op my gemaak, dat soveel jare nadat ek dit gesien het, dink ek vanmôre weer daaraan, wanneer ek dink aan passie, want dit, hierdie verhaal het hierdie lokomotiefie se passie so mooi beskryf. Hoe lyk jou en my passie? Het ons passie? Want jy sien, as ons nie passie het nie, dan bestaan ons maar net, ons leef maar net van dag tot dag. Maar wanneer daar passie kom, dan leef ek en u doelgerig. Ek en u leef met 'n plan. 'n Plan om by dit uit te kom wat ons graag wil bykom. En wanneer ek na Paulus se verhaal kom kyk, dan sien ek hierdie passie raak, dat sy doel was Christus Jesus. En sy hele lewe het gegaan oor Jesus. Dit wat Jesus by hom thuis gebring het en dit wat Jesus vir hom gedoen het. Jy sal onthou, en hy praat self daarvan, dat hy was 'n Jood, 'n volbloed Jood. Hy was 'n skrifgeleerde en hy het dit gedoen by uitstek en hy het die wet volmaak geken. Soveel so, toe hierdie Jode nadat Christus opgevaar het hemel toe en hulle vervolg geraak het, was hy voor aan die punt om hierdie Christene om die lewe te bring, om hulle te vang, om hulle in hegtenis te neem en hulle voor die wet te bring sodat hulle veroordeel kon word. Hy was 'n moordenaar. Hy het toegekyk hoe Stefanus doodgegooi was met klippe en hy het dit gedoen met passie. En met daardie selfde passie, nadat hy Jesus ontmoet het op die pad van Damaskus, het hy met daardie selfde passie Jesus Christus begin volg. En het hy met daardie selfde passie omtrent die hele Nuwe Testament geskryf. Ek en jy moet ook besluit met watter passie ons die Here wil dien. Jy sien, hierdie Christus wat jou en my gered het, het met sy lewe kom betaal. Christus het soveel passie vir die mens gehad, dat hy aan 'n kruis gesterf het, sodat hulle verenig kon word met sy Vader. Sy passie was vir jou en vir my. Tot vandag toe nog is God se passie, Jesus Christus se passie, jou en my deel. En daardie passie wat hy uitleef vir jou en vir my, moet ek en jy ook nou kom uitleef. Jesus se passie vir jou en vir my moet nou vir jou en vir my aandryf om ook passievol te wees vir hom. Jy sien, so baie keer is dit nie die geval nie. Nou, ek wil vir jou kom sê, om met passie te leef en nie 'n doel te hê nie, beteken niks. Dat jou en my passie vir God moet 'n doel hê. En daardie doel is om soveel as moontlik mense vir hom te bereik. Luister 'n bietjie wat sê die Here hier vir ons in Openbaring 3. En hy praat met die gemeente van Laodicea en ons kan sê dat ons is daardie gemeente. Hy sê, en skryf aan die engel van die gemeente van die Laodiceense, dit sê die Amen, die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal jy ek jou uit my mond spuug. Sê, ek ken jou werke. Was jy maar koud of warm, maar nou omdat ons lou is. En kom ons wees eerlik, in so baie van ons uitleef van ons Christenskap is ons lou.
Ons doen dit sonder passie. Passie is dit wat God hoog ag. Passie is dit wat vir jou en vir my baie punte tel by die Here. Maar omdat ons passieloos is, is ons lou. En omdat ons lou is, sê die woord, sal hy ons uit sy mond uitspieg. Dit laat my dink aan hierdie ou wat 'n passie het vir karre. En hy bou vir hom een van die mooiste karre wat daar is. Jesus, like, hy het soveel tierlantuintjies en gemaklikhede binne in hierdie kar. Jy sit in hierdie kar en as jy jou hande klap, dan gaan die vensters oop. Jy sit en as jy 'n bietjie koud raak, dan lees hy jou temperatuur en as jou temperatuur sak, dan gaan die ligversorger sommer self aan. Dit is 'n grand car. Pragtig in elke sin van die woord. En dan vra jy vir hom, hoe ry hierdie kar? Dan sê hy vir jou, ek weet nog nie, want hy het nie 'n motor in nie. Die kar het nie 'n engine in nie. Dan beteken daai kar niks nie. Dit help veel, jy het 'n kar wat so grand is en wat so mooi is en wat so oulik is, maar hy ry nie. Hy het nie 'n doel om vir jou te vat van punt A na punt B nie. Die doel van 'n kar is om jou van punt A na punt B toe te vat. En as daai kar nie kan doen dit wat sy doel is nie, dan is daai kar vir jou nutteloos. Dan beteken daai kar vir jou niks nie. Hy moet kan ry om vir jou iets te beteken. Nou wat help dit dat ek en u kinders van die Here is? Maar ons doen nie wat kinders van die Here doen nie. Sê die woord nie dat ek en jy is die lig van die wêreld en die sout van hierdie aarde nie? Jy kan nie 'n stad wat op 'n berg lê wegsteek nie. Sy lig skyn sodat almal kan sien dat die stad daar is. Ons kan nie ons kristendom wegsteek nie. Ons kan nie ons kristendom uitleef soos wat ons voel of soos wat ons dink ons bereid is om te doen. Die Here het vir ons 'n bepaalde kriteria daar gegee en hy het vir onsself dit die voorbeeld daarvoor gestel. So kom ons volg in sy voetspore. Hierdie is 'n jubeljaar van die Here. Hierdie is die aangename jaar van die Here, maar dan moet ek en jy passie hê en ons moet hom passievol dien. Ons moet passievol doen wat God van ons vra. Dan gaan ek en jy 'n jubeljaar beleef soos nog nooit van tevore. Ek wil vir jou kom aanmoedig. Kom ons wees passief oor ons God, vir ons God, en ons doen wat hy ons vra om te doen. Kom ons bid saam. Dankie Hemelse Vader dat ons net vandag weer eens kan besef dat ons passievolle mense is. Here, U het ons geskape met passie. En Here, so baie keer leef ons passie op ander plekke uit. En ons doen nie ons passie soos wat ons moet teenoor U nie. Heilige Gees, kom help ons om passievol te wees. Help ons om nie lou te wees nie, maar om warm te wees, sodat ons die woord van God kan uitdra, tydig en ontydig, veral in die tyd waarin ons leef, dat ons vir mense sal vertel dat God die enigste antwoord is en hulle help om by God uit te kom. Dankie Heilige Gees dat U ons kom lei in hierdie passie en help ons om ten volle passievol te wees. Dit bid ons in Jesus wonderlike naam. Amen en amen. Jy moet 'n lekker dag hê. En wees veilig. En doen wat die mense vra dat jy moet doen. En kom ons vertel mense dat Jesus is nog steeds die antwoord.
Ons hoop regtig dat jy vanmôre se boodskap geniet het en kom ons gee maar gehoor aan dit. En kom ons begin so 'n bietjie te werk aan ons passie en volgende week gaan ons so 'n bietjie verder beweeg oor hoe ons passievol kan wees. Maar vanmôre wil ek net vir jy kom sê dat ons missie. Dit is glad nie lekker gewees om die nuwe jaar te begin soos wat ons dit begin het nie. En my lewe voel half leeg, want ek het baie van u laas jaar laas gesien. En ons verlang na u. Ons mis u en ons kyk uit vir die dag wat ons weer saam kan kerk hou en saam weer die Here se aangesig kan soek. Net 'n paar reëlingkies wat ons wil tref in hierdie tyd. Eerstens baie dankie vir u getroue bydra. Dankie dat u ons finansiëel ondersteun en as dit nie vir u was nie, sou ons nie staande gebly het nie. Maar weet dat u bydra, hoe groot of hoe klein dit ook al mag wees, ag ons baie hoog en waardeer ons en sal ons met baie oordeel gebruik. Ons wil dan ook net vir u kom sê dat op hierdie stadium van die geveg is dit tot die 15de Februarie verseker wat ons nie kerk gaan hou nie, maar ons weet nie hoe lank dit daarna nog mag wees nie. So, daar is so 'n tydjie wat vir ons voorlê, hoe ons weer eens op hierdie manier gaan te werk gaan. Maar die Heer het ons deur die eerste vlaag van die virus gehelp, en hy sal ook deur hierdie tweede, en as daar derde en vierde is, soos wat hulle voorspel, sal hy ons help. Want ons weet by wie ons toevlug is, ons weet waar ons hulp vandaan kom, en ons weet wie ons ondersteun en wie ons onderskraag. En die Here sal altyd daar wees. So, ons sal op hierdie manier, sondagoggende sal ek die woord bedien, en sondagaande sal pastoor Ellen die woord bedien. Dan sal ons ook hierdie week wat kom, weer begin met 'n gesamentlike biduur, wat ons weer sal onderwerpe hê, waaroor ons bid, en skakel gerus bid dit in elke woensdag. My gebruikelike weeklikse oggend oordenking gaan ons nog steeds elke oggend doen. As u nie hierdie oordenking kry nie, dan SMS net vir ons, sodat ons jou op die lysie kan sit. En as jy dit nie wil hê nie, dan SMS ons ook, sodat ons jou van ons lysie kan afhaal. Maar ek glo dat daardie oordenking is goedjies wat die Here op my hart plaas om met u op 'n daaglikse basis mee te deel. En kom ons luister maar daarna. Dan wil ons net u bemoedig en versterk in hierdie tyd en vir u vra, ag dra maar jou maskertjie, sanitize maar jou handjies en partykeer is dit nodig dat party van ons dalk maar daai sanitizer so in ons monde moet spuit dat dit ook kan skoon kom. Maar ja, kom ons doen die nodige goed, kom ons luister maar vir die owerhede. As kinders van die Here het die woord ons geleer dat ons moet gehoor gee aan dit wat die owerheid vir ons sê, want God het hulle bo ons aangestel. Dis dalk nie ons keuse nie, maar die Here verwag dit van jou en my. So, kom ons gehoorsaam die land se wette en ook in hierdie pandemie. Weet dat ons vir u bid. Weet dat ons u elke dag opdra aan die Here. En daarom neem die vrymoedigheid om u gebedsvoorsoeke vir my te stuur, sodat ons dit vir die gebedsaksie kan gee, sodat hulle saam met u kan bid totdat die Here antwoord. Julle ouens, God antwoord nog gebede. Verseker. En kom ons soek sy aangesig tydig en ontydig, sodat hy vir ons die oorwinning kan gee. U wees rustig in hierdie tyd. Moenie angstig rondhardloop nie. Praat met ons, sodat ons kan help. Ons kan nie altyd reik waar daar 'n probleem is nie. En as jy 'n probleem het, asseblief julle ouens, praat met ons, sodat ons kan help waar ons kan. U is kosbaar vir ons. U is waardevol vir ons. En ons wil graag u ondersteun in hierdie tyd. En ons wil graag vir u help in hierdie tyd. My gebed is regtig dat die Here se seën saam met jou sal wees, dat die Here jou gesond sal hou, en dat die Here jou loop sal rig,
sodat jy altyd deur God kan beleef in jou lewe. Kom ons hê 'n jubeljaar vir die Here, selfs in hierdie moeilike omstandighede. Gee ons hom eer, lof en aanbidding vir die groot en wonderlike God wat hy is, want hy is 'n awesome God. Ons verlang baie na julle. Ons kyk uit na die dag wat ons julle gaan sien. Julle moet 'n lekker dag hê. Ons gesels vandag weer met mekaar.